Jy luister na RSG Geldsake met Moneyweb potgoeie met gasheer Ryk van die Kerk. Jy luister na RSG Geldsake met Ryk van die Kerk. Jou betroubare bron vir sake en beleggingsinsigte. Goeienaand en hartlik welkom by vanaand se program. Nou na gister se amper se bloedpad op die JSE, het die beer sy kop vandag so effens gelig terwyl die rand ook veld gewen het. Dit lyk ook asof die meeste markte in die wêreld ook vandag 'n goeie dag beleef het en ek gaan bietjie later met Skalk Lou van PSG Old Oak daaroor gesels. Ons gaan ook vanaand kyk na wat span Suid-Afrika se boodskap by die Wêreldekonomiese Forum se vlaggenskap konferensie in Davos is en nou daar so wat 60 staatshoofde en duisende sakeleiers, entrepreneurs, akademici en aktiviste en die tema van vanjaar se konferensie is herbou vertroue. En ek gaan met Bonang Mohale gesels. Hy is in Davos. Hy is 'n voormalige uitvoerende hoof van Sake Eenheid Suid-Afrika en ook die voorsitter van Bidwest. Die 7de ronde van die regering se hernubare energie aankopeprogram is verlede jaar aangekondig en dit streef daarna om 5 gigawatts elektrisiteit van private son- en windkragprojekte te bekom. Die kantoor van die onafhanklike kragverskaffers het gister met sowat 500 verteenwoordigers van belangstellende partye vergader om fynere besonderhede oor die ronde te bespreek en ek gaan met Bernard Magoro gesels, hy is die hoof van die kantoor. Ons het gisterand gesels oor Tabi Lioka wat skynbaar nie 'n doktersgraad aan die Londense School of Economics verwerf het soos hy aanvoer nie. En daar's al baie geskryf daaroor en ook baie organisasies en ontleeders het gesê die boodskap is duidelik en dit is dat maatskappye die kwalifikasies van senior werknemers moet nagaan. En Jan Vermeulen van My Broadband het vandag 'n interessante artikel geskryf wat sê dis relatief maklik om 'n vervalste graadsertifikaat of kwalifikasie op die internet te kry en ek gaan 'n bietjie by hom hoor presies hoe maklik dit is. En dan is Donderdag en dit beteken ek gesels weer met 'n Suid-Afrikaanse sakepersoon en ons gesels oor hulle loopbaan en die bedrywe waar hulle betrokke is en my gas vanaand is Cecilia Albertyn. Sy is pas aangestel as die eerste sakeverteenwoordiger van die Isle of Man in Suid-Afrika. Maar kom ons kyk eers wat het op die markte gebeur. Dit beteken Henko Kreer gaan vir ons vanaand 'n beter storie vertel. Ja, Ryk, goeienaand. Ek is definitief die draer van goeie nuus. Vanaand markte het oor die algemeen 'n baie goeie dag beleef, behalwe nou vir die Dow Jones wat tans so wat 0,2% laer verhandel, maar op die ander beurse in Amerika gaan dit baie goed met die S&P 500 nou 0,5% stewiger en die Nasdaq wat tans 1% hoër verhandel. In Europa 'n soortgelyke prentjie met die FTSE 100 0,1% stewiger. Die Duitse DAX het vandag 1% hoër gesluit en die CAC 40 sommer 1,1% stewiger. Baie soortgelyk aan die prentjie hier by ons. Die JSE het vandag 0,9%, amper 1% hoër gesluit op 72.344 punte. Die nywerheidsindeks was 1,2% hoër. Die hulpbronindeks 0,8% stewiger en die finansiële indeks sluit 0,9% stewiger. Richmond het 'n baie goeie dag gehad. Richmond het vandag 11% hoër gesluit en Anglo het 2,5% gewen. Naspers was 2% op en Prosus, Standard Bank en First Rand elkeen 1% stewiger, maar British American Tobacco en AB InBev het elkeen 1,2% verloor en BHP het 1,5% teruggesak. Nog maatskappye wat laer gesluit het vanmiddag was Sappi en Equities wat elkeen 3% verloor het. Adcock, Sirius en Sasol het elkeen 2,5% verloor en Karoo en Resilient elkeen 2% swakker. Maar dan nou weer aan die positiewe kant was dit 'n goeie dag vir Northam wat 5,5% gewen het. Netcare en Motus het elkeen 4,5% hoër gesluit en Sun International, AECI, ARM en Kumba wen vandag elkeen 3%. Dan op die kommoditeitsmark is die goudprys tans $2014 per fyn ons. Platinum staan nou op $898 en palladium verhandel teen $940 per fyn ons. Brent olie staan nou op $78.40 per vat en die rand het 'n bietjie veld gewen, staan nou op R18.94 onder R19 teenoor die Amerikaanse dollar. Op die kop R24 teenoor die Britse pond, R20.57 teenoor die euro en R12.43 teenoor die Australiese dollar. 'n Bitcoin verhandel vanaand teen $42.500 en dit is
820 000 en dan heel laaste die plaaslike staatseffekte, die R186 verhandel tans teen 8,74% en die R209 sal nou vir jou opbrengs gee van 11,6%. Henko, baie dankie. Skalk Louwes van PSG Wealth Old Oak. Hy is op die lyn. Skalk, baie welkom by die program. Ons het sedert die begin van hierdie jaar omtrent elke dag het die beurs teruggesak. Gister 1,8%, nou vandag amper weer 1% hoër. Nou ons is al gewoond aan wisselvalligheid op 'n daaglikse grondslag. Maar as die beurs so 7-8 dae in 'n ry terugsak, dan wonder mense of hierdie wisselvalligheid nie dalk 'n tendens is nie. Hoe sien jy die mark op die oomblik? Goeienaand Ryk en goeienaand aan al die RSG luisteraars. Ja, was 'n vreemde begin vir die jaar, Ryk. Ek het die eerste week was dit die tweede swakste eerste week vir die JSE in 10 jaar. So dit was dit sê vir ons al klaar iets. Maar ek weet nie, ek het so half met die tong in die kies sê ek dit, want verlede jaar het ons sekerlik van die beste begin tot 'n jaar gehad. Ek dink by rondom Januarie het ons die hoogtepunte van die mark bereik en van daar af het ons net een pad geken en dit was alwaars uiteindelik geen groei op die JSE gesien nie. So die een kant, as jy my moet vra, begin ons eerder swak en bou onsself op na 'n goeie einde toe, dan vat ek dit definitief eerder. Maar ja, ek dink baie nuus wat uitgekom het. Ek dink die groot nuus wat Desember uitgekom het was die Fed wat natuurlik verwag dat rentekoerse nou gaan staak, rentekoersstygings gaan staak, en hulle het gepraat van 'n hele paar rentekoersverlagings in 2024, en dit het die mark op hol gehad. Mark was oorspronklik daar aan die begin van Desember baie positief, en dit het begin regtig begin goed gaan, en uit die aard van die saak, met inflasiesyfers wat mense weer eens begin bekommerd raak het, en natuurlik China wat net dag op dag vir ons elke dag swak ekonomiese data uitbring. Dit het net so 'n lal in die mark gebring. Markte was regtig nie lekker nie. Ek dink die mense het nou ewe skielik besef dat rentekoerse gaan nie so vinnig daal soos wat hulle gedink het in die begin van Desember nie. En dit het hierdie, kom ons noem dit nou, ongemak gebring. Maar 'n klein dingetjie, soos 'n maatskappy. Ek noem hom ons eie maatskappy natuurlik. Richmond Henko het vir ons baie mooi vir ons gesê die groot kanon, ons eie Richmond. Nou ons gesels vir Richmond, aandeleprys 11% vandag, 2550. Dis egter nog ver van sy 52 week hoogtepunt af van R3480. So amper R1000, nog steeds laer as sy 52 week hoogtepunt. Maar hulle het vandag 'n handelsverklaring uitgereik en dit is regtig baie goed gegeewe die omstandighede en die hoë rentekoerse wat natuurlik geld uit mense se beursies uithaal. Ja, kyk, ek dink dis die oploop van die ding. Ek dink die vandagse Richmond kom ons noem dit nou opdatering het vir die beleggers wêreldwyd en letterlik wêreldwyd, want tot op daai stadium ek dink tot Richmond se resultaat, of kom ons sê opdatering uitgekom het, was die Dow futures was negatief, die S&P 500 futures was weer negatief, en ons het so half gewonder, gaan ons nou effens 'n positiewe dag herstel sien, en Richmond se resultate het net vir ons gesê, daar is definitief nog so semi-oplewering. Ons gaan nou kom na wat ek dink hierdie oplewering gewys het. Dit het natuurlik 'n positiewe effek gehad. So Richmond oor die algemeen, wanneer ons kyk na sy resultate, ek is baie my noppies met dit, maar ek is baie geïnteresseerd ook om die sielkunde daar agter te sien. Nou vertel vir ons die sielkunde, wat het dit so beter as verwag gemaak? Nee, dit is my ongelooflik ryk. Weet jy, dit was my, ek het omtrent op my rug geval in die middel van COVID-19. Weet daarso toe almal toegesluit was. Die eerste ding, mense gedink het toe die grendels word ontsluit word en mense kon weer begin wegbeweeg, dat die eerste ding wat almal gaan doen is om te gaan vakansie hou, weer op 'n vliegtuig te gaan klim. En die ironie was, die ding wat die meeste gebeur het, is mense het begin juweliersware koop. In die middel van COVID, wat dinge nog steeds negatief was juweliersware eintlik baie goed gedruk. So, ek dink dis die heel eerste ding, is my interessant in die sielkunde rondom wanneer word juweliersware gekoop. Maar kom ons begin eers vir die luisteraars daar buite wat nou nie
die aankondiging gehoor het nie. Uit die aard van die saak, verkope het hulle gesê vir die kwartaal geëindig tot en met Desember gaan met 8% groei. Nou om dit in konteks te sit, Bloomberg Consensus het gesien dat hulle oor daai selfde tyd hulle verkope met so 6.91% gaan groei. So dit is 'n redelike groot wen hierso, maar dis waar hierdie groei uitgehaal word. Nou die heel eerste ding, hulle sê die grootste groei in hulle verkope was, soos ek nou genoem het, was in die verkope van juweliersware. Juweliersware het oor hierdie kwartaal met 12% gegroei, terwyl die verkope van horlosies nie soveel gegroei het, hulle het met 3% gegroei. En dan natuurlik waar, grootste groei vir Richemont se produkte, wat natuurlik goed soos Cartier horlosies en Montblanc en daai tipe van goedjies is. Japan se groei was 19% en dan natuurlik die Asiese Pasifiek, natuurlik die China en die ander Asiese lande, hulle het weer met 13% gegroei. So ten spyte van hierdie swak ekonomiese nuus wat ons keer op keer vir die laaste weke en ek al maande kry van China af, gaan dit duidelik nie so sleg in China, want die Chinese is duidelik besig om nog steeds goed soos juweliersware te koop. So ja. Die aanlyn verkoop het nie goed gedoen nie, so 5% gedaal, maar dit kan 'n mens verwag. En dan op plaaslike bodem motors, hulle verkoop motors en hulle het ook 'n motorsverhuuring besigheid. Die besigheid het goed gevaar kort na COVID, maar dit lyk nou asof sake nie so fliks verloop nie. Hulle het die wind van voor, hulle verwag laer winste en dis onderstreep dalk die druk waaronder verbruikers verkeer. Dit is eintlik vir my nog vreemder as Richemont se resultate, want ek stem saam met jou, hulle het uitgekom met 'n handelsverklaring, wesensverdienste, gaan tussen 20 en 30% alwees van die vergelykende periode, laas jaar hierdie tyd. En aandeleprys vandag was een van die best presterende aandele op die beurs. Maar hy het vroegoggend geval, het hy skerp geval, amper 8%, ja, en toe herstel hy. Wat 'n beweging in die ander prys herstel en natuurlik amper 5% op vir die dag gewees. Wees versigtig daarvoor. Ek dink baie mense het vrae gevra. Ek dink ek het self verwonderd hierna gekyk. Ek dink die 3 dinge wat hulle baie duidelik uitlig uit hierdie handelsoperatering is natuurlik die hoër finansieringskoste, die swakker rand, natuurlik dis vir die invoerinflasie van hulle motorvoertuie, natuurlik hulle parte ook. Daai het natuurlik skerp toegeneem en dan hoër brandstofpryse en rentekoerse het ook druk geplaas op die besteedbare inkomste van die verbruikers. Maar ten spyte hiervan het die aandeleprys opgegaan en ek het nou gaan soek waar kan die rede wees? Ek dink daar sekerlik maar net drie goeders wat ek nou kan dink hoekom die aandeleprys so skerp herstel het. Eerstens, wanneer mense hom vergelyk met presies 'n jaar terug, is die aandeleprys nog steeds op hierdie huidige oomblik, selfs na vandag se herstel, net so kort van 15% laer as 'n jaar gelede. En natuurlik, hulle het genoem in die einste handelsverklaring dat hulle het dubbelsyfer omsetgroei gehad, so dit kan dalk as positief gesien word. En die laaste een het hulle baie duidelik gemaak dat die aandeelhouers kan steeds hulle dividend of 'n dividend verwag in Maart. Hoe dit ook al sê, ek dink wees versigtig vir hierdie ene. Ek dink nie die kom ons sê die herstel is noodwendig om die draai nie. Tensy 'n mens van die opinie is dat rentekoerse môre gaan daal, wees maar versigtig vir hom. Vir die belangrikste sakenuus, skakel in op RSG Geldsake. Die Wêreldekonomiese Forum se vlagskip-konferensie in die Switserse skiedorp Davos is in volle swang. Sowat 60 staatshoofde en duisende sakeleiers, entrepreneurs, akademici en aktiviste woon dit by. Die tema van vanjaar se konferensie is herbou vertroue. En Suid-Afrika het soos gewoonlik 'n groot span gestuur en dit bestaan uit politieke leiers soos die minister van Finansies Enoch Godongwana en verskeie sakeleiers. Bonang Mohale is voormalige uitvoerende hoof van Sake Eenheid Suid-Afrika. Hy is ook die voorsitter van Bidwest en hy is op die oomblik in Davos. Bonang, thank you so much for your time tonight. I believe it's very cold in Davos, but I'm sure there are many heated debates, most notably over security and political stability. What has been the most predominant theme of discussion, both during the official sessions and social interactions? Goeiemiddag, Ryk, my broer. Dit is 'n heerlike, lieflike middag hier op Davos. And it is -13. There's snow everywhere. But ek geniet dit baie.
So maybe before we even talk about our own messaging, for me, the lesson was glaring and looking us in the eye as South Africa, but also other African leaders. You know, this being my 21st WEF in Davos, I've had the singular privilege of witnessing how a small town became, just in 54 years, a powerhouse for economic transformation. And how the dream of just one man, Professor Klaus Schwab, this German-born engineer and economist, who wanted participants to be able to escape from the everyday hustle and bustle of life, has succeeded in placing Davos firmly as the center of the world. So this small town in the canton of Graubünden in Switzerland is now renowned far beyond its geographical size. So hosting the WEF in Davos brings with it a complex interplay of economic and environmental impacts that significantly affect the local community. The global exposure that Davos receives from hosting such a prestigious event enhances its profile as a destination, potentially attracting more tourists and investors all year round, not just in January when we're here. So economically speaking, the event has the flywheel phenomenon as the influx of visitors boosts revenue for tourism and hospitality. Here I'm talking about hotels, restaurants, downstream businesses, security, chauffeur services, cleaners, the farmers who grow the food that we eat, the clothing that we are being given, printing of all the materials we are reading, the promotional the souvenirs that we'll take home. The possibilities are truly endless and mind-blowing. Rick? Yeah, that's an interesting, account you give there, because, Davos is in Switzerland. It's one of the richest countries in the world. The ski town is, as you say, the name has been built on the World Economic Forum. But do you think that the discussions there is the focal point, or just the gathering of all these world leaders? Because whenever you see interviews about Davos, people comment on the weather, they comment on how expensive stuff is there, and they comment on who's there, not as much as what is being said. Do you think the event is bigger than the content it generates? Much, much bigger. So just a day before the start of the 15th to the 19th of January, WEF, the Ukrainian President Volodymyr Zelensky announced the commencement of talks, and he chose to do it here in Davos. Why would he do that when there's 198 members of the United Nations? And he was promoting his 10-point peace plan that he has been promoting for an end to the Russian war of aggression against Ukraine. So because, and if history is anything to go by, good diplomacy and strategic alliances can secure the future, even where there are deep ideological rifts. So this week-long meeting has seen, and in your introduction, you alluded to this, 2,800 leaders. It is 10% bigger than last year. 60 heads of state, 40 foreign ministers, more than 350 government, central bank governors, and public servants, alongside 1,600 business leaders, academics, civil society, youth, and foundations from 120 countries who are convening for this 54th annual WEF meeting. Of course, it's a scenic alpine village of Davos clusters. But for me, this meeting takes place against the most complicated geopolitical and geoeconomic backdrop of the last few decades, especially with elections taking place in over 50 countries just this year alone, including the US, India, but also 15 African countries. We are also part of that. This represents a quarter of the 8 billion global population. So understandably, there's a lot hanging on the WEF's need to have a open and constructive conversations about how to drastically improve WEF's own legitimacy
but also make substantial progress on its stated mission of improving the state of the world, but also drive public-private cooperation at the highest level, because here we are with the top 1% of the world. But also, how can we accelerate transformation of enterprises towards more sustainable and responsible business models? Rick? Let's talk about Team South Africa. There was a big South African event last night. What is the core message of Team South Africa at Davos 2024? Clearly, this was the most difficult year in which to sell South Africa, what with the challenges that we are facing at home. But when I started, I said, look, we're well represented. We are driving the message that we are open for business in spite of these current challenges. And I think the message needs to be, we will address all these self-created, self-inflicted harm and own goals that we have scored ourselves, that have plunged the country into the current existential crisis. But also, we are now on the fringes of Davos. We used to be center stage, so we need to reclaim that. So this election this year, I think, gives the 60.02 million South Africans an opportunity to vote, not just for a political party, but an individual for the first time in the history of this democracy that is committed to no more than 5 things. Number 1, transformation. 2, ethical leadership. 3, good governance. 4, service delivery, because that's what politicians are paid to do. And then lastly, of course, law and order, safety and security. But also to demonstrate through deeds, not just words, beyond any shadow of doubt, that we are now better prepared to put our shoulders to the wheel, and together we can create a sustainable country in the short term, whilst building a more resilient South Africa in the long term. A South Africa that is globally competitive, that can better leverage its natural resources, window of opportunity, and expand both rural and township economies and markets through public-private partnerships. Right? But that's the dream. I think that is most definitely the dream. Every South African would agree with you. Let's be prosperous. But currently we're not. And that is actually due to self-inflicted injuries. And so, obviously one of the big problems we have is distrust in the country due to various factors. But the theme of Davos is rebuilding trust. Can we get together? Obviously, the big senior corporate CEOs are meeting on a day-to-day basis, officially and socially, with senior ministers. What impact does that have to rebuild the trust we so desperately need? But you see, I like it because rebuilding means you had trust, you lost it, now you need to rebuild. It sounds like South Africa. In our future, by moving beyond just crisis management, we need to look at the root causes of the present problems, and together building a more promising future to contribute to progress on the 4 tracks that we've been talking about for the last 4 days, and we finish tomorrow. 1 is achieving security and cooperation in a fractured world. 2, it's about creating growth and jobs for a new era. 3, it's about artificial intelligence as a driving force for the economy and society. And then lastly, this notion of a long-term strategy for climate, nature, and energy, because energy is the 4th means of production. But nature, because it's not so much that we've inherited this world from our forebears as much as we have borrowed it from our children. Therefore, we need to leave it in a state that is substantially better than we found it in. Because you see, the Stone Age, Rake, did not end because man ran out of stone. It ended because man found more effective and efficient ways of doing things. So it's not helpful to say, no, but we must finish all our coal of 400 years. If we do that, there will be no world to leave to our children. So with the world still reeling from the pandemic and economic woes, remember the supply chain disruptions, but also inflation, just in the past 3 years, we are now confronted with raging wars and unfolding in many parts of the world. But also, this is where you need global leaders that are seeking long-lasting solutions to, amongst others,
Yeah. Maybe look at an isolated Russia, assertive China, and India's soaring economic power. Rick? We'll have to leave it there. Dankie Bonang, dit was Bonang Mohale. Hy is 'n voormalige uitvoerende hoof van sake in Suid-Afrika en ook die voorsitter van Bidwest en hy het met ons uit Davos gesels. Skalk, Bonang is altyd opgewonde, hy's altyd positief en hopelik wat hy uitgeskets het kan gebeur, vroeër eerder as later. Ja, ek moet sê dis 'n passievolle gesprek, maar ek dink jy het ook duidelik gesê dis nou tyd dat ons nou ons woorde moet omsit na dade toe. Ek bedoel en baie vinnig. So ja, ek is opgewonde oor wat hy sê. So kom ons hoop ons kan meeste van daai wat hy genoem het ten minste net implementeer. Ja, Suid-Afrika is 'n interessante plek. As daar 'n krisis is, dan gebeur daar iets. En ons het nou verskeie krisisse, so hoop ek hoop nou dit gebeur. RSG Geldsake met Moneyweb. Elke week saam tussen 6 en 7. Die 7de ronde van die regering se hernubare energie aankope program is verlede jaar aangekondig en dit streef daarna om 5 gigawatts elektrisiteit van private son- en windkragprojekte te bekom. Die kantoor van die onafhanklike kragverskaffers het gister met sowat 500 verteenwoordigers van belangstellende partye vergader om fynere besonderhede oor die bidronde te bespreek. En daar is ook verskeie veranderings aan die regulasies aangebring wat tydens vorige rondes gegeld het. Die vernaamste is dat die kantoor reserveprojekte gaan aanwys wat kan intree as die bodwenners nie betyds hulle projekte van die grond af kry nie, en dit het nou al die afgelope paar jaar gereeld gebeur. Bernard Mogoro is op die lyn. Hy is die hoof van die kantoor vir onafhanklike kragverskaffers. Bernard, thank you so much for your time. Before we speak about the bid round 7, just give us an overview of the renewable program and how much electricity produced by private producers is flowing into the Eskom grid right now. Good evening, Rick, and good evening to your listeners. Yes, so at the moment we have 93 projects that are signed up with Eskom that are IPP or private sector owned, and they're already delivering power to Eskom. Those are the ones that are generating power. And then the total capacity from those projects is, if you look at renewables alone, it's 6.3 gigawatt or 6,300 megawatts. We also have another 1,000 megawatts of open cycle gas turbines, commonly known as diesel generators. So that's what we have. So on a given day, diesel generators can be dispatched at any time. They're not weather dependent. But the 6.3 gigawatt of renewables, it depends on how the sun is shining and how the wind is blowing. So on a given day, you can get up to 4,000 megawatts of the 6,300 megawatts. But that's obviously during the day. In the evening, you don't get the solar, then that number drops to about 1,000 megawatts, depending on how the wind is blowing on a given day. So you said there are 93 projects which already delivers or sends electricity to Eskom. How many are in the pipeline in the various rounds that have not been concluded? We've got about 45 on paper that are in the pipeline that we already signed up. But a number of them are struggling. I think we did communicate that we gave them until end of December. There are a few that have not come forth to sign, and that there's a process obviously following that. And then we have a number that we are busy now engaging to close those projects, to get them into construction. So in construction, we have we have about 16 projects out of the 45 that have now moved into construction phase, and the total capacity there is 1,600 megawatts. But you've just referred to 6,000 odd megawatts of capacity, with these projects delivering over 3,000 megawatts during the day and just over 1,000 at night. The project, or this whole program, has been running for nearly a decade now, and there have been some bottlenecks. What has been the handbrake of awarding more contracts and getting more of these projects connected to the grid, so we can not only double it but triple or quadruple the amount of electricity we get from these projects? Yeah, like I said, we actually resumed. There was a period between 2015 and 2020 where not much has been happening because there was a view that Eskom will recover and the capacity from Eskom
will increase, but that unfortunately did not happen. So there about 2020, we resumed the program. And since then, that's when we started the procurement rounds that I'm referring to. And unfortunately, this process takes time, right? Just to run a procurement process alone takes about a year to a year and a half. And then they still need another 24 months for construction. But I must say the other bottleneck that we have experienced lately is the grid. There is no grid in areas where a lot of projects have been developed and they were ready over the years. You'll recall bid window 6, we went out to procure 4,200. And because of the grid, we only allocated 1,000 megawatts. So the grid is the number one bottleneck. I know that projects are also complaining about the time it takes for permits, and that is something that is being addressed through the presidency. But the grid is the number one risk that we are facing right now. So you've announced the bid round 7. It looks to sign contracts with private producers to get around 5 gigawatts of electricity. Is there grid access for those projects? The grid access is there. We're sitting with about 19.9 gigawatt of grid. I think the big question is, are there projects in areas where the grid is available? We know for a fact that the Cape area, from Northern Cape, Western Cape, Eastern Cape, there is zero capacity to connect right now. The 19.9 gigawatt is available in the rest of the country. Projects do take up to 2 years just to develop the project, to get all the permits and the authorizations and all the studies that are required to say this project is shovel ready. And yes, developers have started moving into those other areas. But at this point in time, we will see what comes out of these round 7. We are hopeful that there will be some projects that will be ready to bid. The biggest risk is the wind, obviously, because wind, as you're aware, it's mostly available in the Western Cape and Eastern Cape. In those areas, unfortunately, we don't have grid at the moment. There has been communications or media reports of some developments in Mpumalanga area, but we'll see what we get out of round 7. You've reduced the deadlines or shortened the deadlines for submissions and the financial close. So it seems like you are really trying to actually get these projects to deliver electricity a lot sooner than previous rounds. Is that the case? That is the case. We are, and I know projects are not happy with it. But given where we are as a country, I don't think we have an option. We have to try and all of us, we have to pull together, developers and the lenders, because they also play a part in approving, these projects to bid. So yes, we have reduced the timelines, and we are also encouraging projects to come forth as soon as they are ready. So they won't have to wait for a specific time to close the project. They can come as soon as they are ready to reach financial close and start construction. Bernard, baie dankie vir jou tyd vanaand. Dit was Bernard Magoro, hy is die hoof van die kantoor vir onafhanklike kragverskaffers. Soek jy sake, finansiële en beleggingsnuus aan jou vingerpunte? Laai dan Moneyweb se slimfoon toepassing af. Dit is die maklikste manier om op hoogte te bly van nuus uit die sakewêreld, meningsstukke om te interpreteer en ook die jongste markaanwysers. Jy kan ook regstreeks na alle RSG Geldsake uitsendings luister of later na die potgoeie van die onderhoude gaan luister. As jy finansiële raad nodig het, kan jy ook deur die toepassing by van die beste finansiële adviseurs in die bedryf uitkom. Alles op een slimfoon toepassing. Dit is heeltemal gratis. So laai dit sommer nou van die Apple App Store of Google Play Store af. RSG Geldsake met Moneyweb, jou betroubare bron vir sake en beleggingsinsigte. Dis Donderdag en dit beteken ek gesels weer met 'n Suid-Afrikaanse sakepersoon en ons gesels oor hulle loopbane en ook die bedrywe en organisasies waar hulle betrokke is. My gas vanaand is Cecilia Albertyn. Sy is pas aangestel as die eerste sakeverteenwoordiger van die Isle of Man in Suid-Afrika. Nou die Isle of Man is daai eiland tussen Ierland en Groot-Brittanje.
Ek dink baie mense sal dit ken as 'n plek waar mens baie belastingvoordele kry as jy nou daar sou sake doen. Maar voor haar aanstelling was sy vir 7 jaar lank die visiepresident vir internasionale netwerke by die Britse Sakekamer in Suid-Afrika. Cecilia, baie welkom by die program. Dis nogal 'n interessante bedryf waarin jy is. Vertel ons van jou rol as die eerste sakeverteenwoordiger van Isle of Man in Suid-Afrika. Ja, dit is 'n interessante rol, een wat ek nie sou geweet het eers bestaan nie. Dit is nou maar 'n ding hoe ek daar opgeëindig het. My rol op die stadium is om die besigheidsbande en handel te versterk tussen Suid-Afrikaanse besighede en die besigheid en ekonomie van die Isle of Man tot beide se voordeel. So ons kyk na hoe om jou besigheid internasionaal te diversifiseer, hoe jy kan voordeel trek as 'n Suid-Afrikaanse besigheid uit valuta waardeverminderings wat jy dalk met 'n rand mag hê. Ons het ook nou addisionele uitdagings met Suid-Afrika op die gryslys. Daar is natuurlik die belastingvoordele en goeder soos geen kapitaalwins. So daai is 'n paar van die dinge waarna ons kyk. En dan is daar addisionele goed soos om ook jou besigheid en selfs vervaardiging van goedere te kan gaan opset op die Isle of Man. So in wese wil jy Suid-Afrikaanse besighede ooreed om kantore en hulle eie afdelings te gaan vestig in Isle of Man? Dit is wat ons onder andere na kyk, in sover as dit vir die Suid-Afrikaanse operasie voordelig kan wees, om addisionele strukture wat komplementerend is tot hulle besigheid hier te kan gaan opstel. So ek sê, dit gaan nie oor die besigheid en geld noodwendig uitvat uit die land uit nie, dit gaan daaroor jou kontrakte en jou besigheid te kan vat na enige ander internasionale markte toe en die Isle of Man te gebruik as basies 'n trampolien en 'n plek waarvandaan jy dit kan doen ten voordeel van jou besigheid. Kyk, daar's al baie Suid-Afrikaanse besighede wat 'n teenwoordigheid het in die Isle of Man, maar my persepsie is dis die groot finansiële instellings, jou groot banke, versekeraars, miskien nie eers die versekeraars nie, maar jou groot finansiële instellings. Is dit die kernfokus of word daar ook na ander tipe besighede gekyk? Dis korrek, dit was histories nog meer jou groot finansiële instansies, byvoorbeeld Netbank het 'n operasie daar, 'n paar ander ook. Die versekeringsbesigheid is nog steeds een van die Isle of Man se grootste bronne van inkomste wat bydra tot by die GDP, maar nee, dit is definitief nie net vir die groot mense nie, dit gaan juis ook oor die eiland se hele ekonomie te diversifiseer en ook 'n groot nood by hulle is eenvoudig vaardighede van mense self en om hulle ekonomie weerstandig te maak in die toekoms, wat beteken jy moet meer as een ding hê. Ek praat byvoorbeeld met kleiner maatskappye en nou praat ek van 4 tot 5 man sterk, wat nou kontrakte het met Britse maatskappye en ook FSA gebaseerde maatskappye en wat nou 'n entiteit wil opstel in 'n plek soos die Isle of Man, wat hulle gaan help om daai kontrakte en kliënte te kan diens, waar byvoorbeeld die gryslys waarop Suid-Afrika nou is vir hulle besig is om probleme te veroorsaak. So dit is nie net jou groot tradisionele ouens nie, dis ook die kleiner ouens wat in innovering en fintech en al daai spasies ook is. Baie Suid-Afrikaanse maatskappye brei taamlik aggressief uit in die buiteland. Baie van hierdie maatskappye sien nie regtig sulke groot groeigeleenthede hier in Suid-Afrika nie, so hulle wil hulle vlerke sprei. Hoekom sal hulle Isle of Man as 'n bestemming kies en nie Ierland of Brittanje nie? Want die finansiële sektore en die geleenthede in Engeland en Ierland, ons kan seker Australië ook bygooi, is ook baie goed ontwikkel. Dit is inderdaad, en ek dink die eenvoudige antwoord daarop is maar net omdat jou kleiner plekke wat natuurlik nou die belastingvoordele het, is baie erg kompeterend daaroor. Hulle maak dit eenvoudig vir jou makliker en onweerstaanbaar, want hulle moet, dis hulle troefkaart daai. So byvoorbeeld ook Isle of Man, omdat hy kleiner is as 'n plek soos Ierland en die Verenigde Koninkryk, beteken jy het baie meer direkte lyne en mense wat jou baie vinniger kan help en baie meer spesifiek en met detail kan help. Hulle het byvoorbeeld hulle eie belastingsregime ook wat anders lyk as die Verenigde Koninkryk se, en so ook wanneer dit kom by visas, hulle voorsien byvoorbeeld tot 'n mate afhangend van die sekere geval natuurlik, jou insetkapitaal, afhangend van die industrie, so daai lyk anders as wat jy gaan kry in 'n plek soos Ierland of in die Verenigde Koninkryk.
En dit is wat hom baie aanloklik maak vir kleiner maatskappye veral en vir mense wat nog steeds die toegang tot die mark wil hê, maar nie heeltemal kan verlore raak in so 'n groot stelsel nie. En wat is die belangstelling? Ek moet sê, Ryk, ek is nou nog maar amper 'n maand in die rol, so ek is self nog besig om te leer, maar ek is verbaas gewees tot dusver met die belangstelling wat daar is. En ek het al in 'n ander kapasiteit met Isle of Man gewerk, maar nog nie so spesifiek nie. Ek dink veral met die huidige indikators wat baie kommer wek vir Suid-Afrikaanse besighede en veral vir die kleiner besighede en die medium besighede, is daar regtig meer belangstelling as wat ek gedink het. Ek het gedink ek gaan harder moet soek, maar dit is regtig groot, want soos jy sê, daar is kommerwekkende indikators. En tog, as jy net kyk na Fintech, 40% van alles wat uit Fintech uit die hele Afrika uitgekom het, het uit Suid-Afrika gekom. So ons het baie talent en ons het baie innovering en ons het baie vaardigheid. Daai mense gaan nie stil sit en kan krepeer nie, en hulle almal kyk na die hele wêreld. Ons leef in 'n globale wêreld en hulle kyk groter as Suid-Afrika. Het is my interessant dat die Isle of Man nou sy eerste verteenwoordiger in Suid-Afrika aangestel het. Wat het hulle nou genoop om dit nou te doen? Want Suid-Afrika het nou baie meer winde wat teen ons waai as sê 'n dekade of 2 gelede. Weet jy wat, ek dink daar was nog altyd 'n bietjie van 'n verbintenis tussen die twee plekke gewees, wat ek self ook nou meer van bewus geraak het. En ek dink soos die Isle of Man ook toenemend kompeteer in 'n groter wêreld, begin kyk hulle na waar is daar familiariteit, waar is daar reeds bande. Byvoorbeeld, ek het onlangs geleer dat Call It Drive in Johannesburg is vernoem na 'n Isle of Man persoon wat in 1897 na Johannesburg toe gekom het, op die ouend 'n burgemeester was van Johannesburg en so ook toe nou die straat na hom vernoem gekry het en hy was 'n bouer, en daar's eintlik meer geskiedkundige bande tussen die twee lande as wat ons van bewus is. So dit is maar 'n geval van, jy gaan vir 'n land wat eerstens daar's taamlike implisiete begrip tussen die kulture en tussen die manier van besigheid doen, tussen die taal wat gepraat word, en jy sit so half aan dieselfde tafel, ons verstaan jou behoefte, hier so ons kan help, en Suid-Afrika is 'n goeie mark daarvoor, vir die Isle of Man en ook andersom, Isle of Man vir Suid-Afrika. Het die Isle of Man regering ook sulke verteenwoordigers in ander lande aangestel? Nog nie tot dusver nie, so hierdie is 'n bietjie van 'n proefloopie. So ek sê dit was gewoonlik die Isle of Man wat uitgegaan het van die eiland af na ander jurisdiksies toe, maar dit is die eerste keer nadat hulle so 'n paar keer ook hier was en ek ook met hulle in aanraking gekom het en betrokke was by van hulle roadshows hierso, dat ek toe met hulle meer in verbintenis gekom het en dat hulle toe besluit het, kom ons kyk of hierdie ding nog meer wiele het. So hulle het geen ander verteenwoordiger met 'n soortgelyke verantwoordelikheid in ander lande nie? Nee, nie op die oomblik nie. En nou praat ek spesifiek van Finance Isle of Man se kant af, onder daai afdeling is waaronder ek val. Vir Finance Isle of Man is die eerste. Ek gesels met Cecilia Albertyn en sy is die eerste sakeverteenwoordiger van die Isle of Man in Suid-Afrika. Sy het pas in hierdie rol begin en sy versterk die handelsverhoudings tussen Isle of Man en Suid-Afrika, en sy wil ook Suid-Afrikaanse besighede ooreed om 'n nes te gaan skrob daar in Isle of Man. Cecilia, was jy ooit al in die Isle of Man? Ek was nog nie, nee, ek beplan om soontoe te gaan in Junie, middel Junie hierdie jaar. So dan is ek so 'n bietjie meer as 6 maande dan in die rol. So ons het die plan dat ek dan sal gaan besoek aflê wanneer daar ook 'n paar lekker dinge aangaan op die eiland. So ek sien baie uit daarna. Die geskiedenis van die Isle of Man is eintlik fascinerend, soos ek nou meer begin oplees daaroor. Die oudste parlement of aangaande parlement in die wêreld, wat ek nooit geweet het nie, in die 900s gestig. So onder andere baie meer aan die eiland as wat 'n mens dink. Dis ook 'n UNESCO biosfeer, 'n baie interessante plek. Ek sien baie uit om te gaan. Kom ons gesels 'n bietjie oor jou. Vertel ons waar jy vandaan kom en watter loopbaan het jy nog oor gedroom toe jy nog op skool was? Die loopbane waar ek gedroom het gereeld gewissel, soos meeste jong meisies nogal sien ek deesdae nou dat ek ook klein kinders het. Veearts op 'n tyd gedink om dokter te word, gedink om argeoloog te word. Op die ouend het ek sielkunde gaan swat
en ek het maar net altyd in die kommersiële kant toe opgeëindig en gebly en so bietjie verskillende vertakkings gehad. Ek het toe in die werwing, resourcing soos hulle noem, in daardie industrie opgeëindig en dit was eintlik ook deur dit. Ek het in die Karibiese eilande gewerk vir 'n ruk en ook in Londen gewerk. Teruggekom Suid-Afrika toe, nog steeds in talentbestuur gewerk en in die menslike hulpbronne afdeling en dit was deur dit dat ek toe op die ou end by die British Chamber of Business uitgekom het. En toe het my loopbane 'n bietjie van 'n ander paadjie ingevat wat ek meer begin werk het met basies maar jou stakeholder management in die internasionale handel betrokke geraak het. En deur die British Chamber het dit toe by Isle of Man uitgekom. So ek kan nie sê dat dit deel was van 'n 10 jaar of selfs 'n 5 jaar plan spesifiek nie. Ek het gegaan met die geleenthede wat op my pad gekom het en die verskillende loopbane wat ook deesdae vir 'n mens oopgaan. En ek dink veral na COVID het hierdie goeders baie verander. My tipe posisie sou waarskynlik nie bestaan het voor COVID nie of mense sou nie dit heeltemal jou indink om so te kan werk nie en hier is ons nou. Ja, dis seker nogal 'n moeilike besluit om te neem as baie geleenthede oor jou pad kom om die regte ene te kies. En ek dink baie keer as mense 'n fout maak, kan dit 'n baie langtermyn impak op jou lewe hê. Natuurlik, jy nie altyd weet presies finansiëel gewys byvoorbeeld hoe groot so 'n fout is nie of was nie. Hoe benader jy sulke besluite? O nee, absoluut. En kyk, ek dink jy sal nie altyd weet of iets die regte besluit is nie. Ek dink jy moet eenvoudig die besluit neem met die beste kennis wat jy het. So jou grootste huiswerk is maar doen jou huiswerk en dan ook maar jou omstandighede. Partykeer het jy nie die luksheid om iets te kies wat jy ook graag sal wil doen nie, maar jy moet iets anders kies as volgende omstandighede. So ek dink daar is nie 'n swart of wit antwoord hiervoor nie, maar ek dink om seker te maak jy bly altyd bewus van wat om jou aangaan. Praat met ander mense, praat met mense wat meer as jy weet en mense wat jy bewonder en respekteer. Vra hulle opinies, kyk hoe dit vir hulle gewerk, wat het hulle gedoen, wat is die foute waarop hulle reflekteer, waar het jy daar kan leer en dan maak jy die beste besluit op daai gegeewe oomblik van jou. En ek dink een van die beste lesse wat iemand een keer vir my gesê het en dit was seker na 'n goeie dekade terug, is dat jy moet ook nie net altyd vorentoe kyk na waar jy eendag wil wees nie en ek dink ons doen dit baie. Dit beteken nie jy moet glad nie 'n groter plan hê nie. Maar jy moet ook in die oomblik en in die hede partykeer kyk en die les wat vir my gegee het is, doen wat ook al jy op hierdie oomblik doen, absoluut die beste wat jy kan. En dan gaan daar ander geleenthede op jou pad kom. Help nie jy sit en jy doen maar 'n poging op een plek, want jy kyk heeltyd waar jy eintlik wil wees nie. Dan gaan die geleenthede ook minder vir jou kom. So daai is nogal een wat ek sterk in glo. Vertel ons 'n bietjie, hoe raak jy van stres ontslae? Want ek is seker is nogal stresvol om 'n klein eiland te bemark in Suid-Afrika, veral een waar dit nogal baie reën ook. Ag ja, nee, verseker. Alhoewel ek dink natuurlik altyd reën is nie iets waar ons sommer moet kla nie. Dit maak natuurlik vir 'n pragtige groen omgewing ook. Stres, ek dink vir my eerstens om jou stres in perspektief te sit help. So om uit te klim uit jou baie klein wêreldjie waar jy dink iets voel vir jou nou baie erg, om altyd te onthou, daar's baie groter en erger goed wat aangaan ergens. So haal asem, vat 'n tree terug. Party mense, ek dink in die Britse militêr praat hulle van 'n condor moment, wat jy basies net van bo af alles kyk, sien 'n groot prentjie, plaas jouself weer terug daarin. Vir my is 'n ander, meer praktiese metode definitief oefening. Vir my net om 'n stappie te vat, te gaan draf, enige iets wat net 'n bietjie die bloed laat pomp en vars lug in jou longe kry, doen vir my wondere. En dan natuurlik, daar is min dinge wat goeie slaap en 'n warm stort nie kan regmaak nie. As jy gelukkig genoeg is om daai te kan hê, gewoonlik as jy in die oggend wakker word, dan voel dinge vir jou anders. Daai is maar my grootste tips. Cecilia, baie dankie vir jou tyd vanaand en alle sterkte in jou nuwe rol. Baie dankie, Ryk. Dit is lekker om met julle te gesels. Dit was Cecilia Albertyn. Sy is die heel eerste sakeverteenwoordiger van die Isle of Man in Suid-Afrika. Besoek RSG Geldsake se Facebookblad en kom ons gesels.
En daarmee het die tyd ons ingehaal. Baie dankie aan Skalk Lou van PSG Wealth Alt Oak wat lekker saamgesels het. Luisteraars is welkom om na potgoeie van vanaand se onderhoude te luister. Dis beskikbaar by moneyweb.co.za en ook die Moneyweb slimfoon toepassing, of eerder dit sal so oor 'n rukkie beskikbaar wees. En daarmee groet die Moneyweb span van Plesse Matlala, Pieter Botha en Kokreer en vir my Ryk van die Kerk. Dankie vir die saamluister. Jy het geluister na RSG Geldsake met Moneyweb potgoeie elke weeksdag om 7 namiddag. Vir meer Moneyweb potgoeie, besoek moneyweb.co.za of laai die toepassing af en volg Moneyweb News om dagliks op hoogte te bly.